Hallo maats. Hallo julle. Kareltjie, jy groet darem mooi vanmôre. Hoekom? Want ek hoor dit. Waarom? Want ek het twee ore. Hoekom? Want die Here het dit vir my gegee. O, hoekom? Ja, maats, nee, hy het weer daar vasgehaak vanmôre. Is hoekom en waarom en al wat ek wil sê is sodat en omdat, ja, daarom en omdat. Ja, sê maar. Ja, sê maar, hoor die Kareltjie, maar as jy reg om 'n bietjie na die erediens toe te gaan. Na die erediens toe. Hoekom? Want dit is waar ons as gelowiges saam die Here aanbid. Huh? Hoekom en waarom? Want ons is die Here se kinders. Hoekom? Want hy het ons vrygekoop. Hy het ons gekoop en dis hoe ons sy kinders geword het. Waarom? Want hy is vir ons baie, baie, baie lief. Hoekom? Want hy is die Here. Hoekom? Nee, Kareltjie, nee, nou maak hy my moeg. Ek het nie my antwoorde nie, maats. Vra julle ook baie keer sulke vrae vir julle ma's en pa's? Ja, sien, hulle vra net so daai vrae. Dis al hoe ons leer. En leer jy regtig? Ja, ek leer. Ek leer baie. Okay. Nou maats, in Romeine 13. In Romeine 13. Hoekom lees ons dit vandag? Maats, so in Romeine 13, so van vers 8 af staan daar: Julle moet mekaar lief hê. Hoekom? Paulus skryf het, hy sê, dis al wat julle aan mekaar verskuldig moet wees. Waarom? Dis nou juist die vraag, né? Hy sê, omdat Jesus vir ons sondes gesterf het. Ja. Kan ons nie anders as om liefde vir mekaar te lewe nie. Hoekom? Want dis waar Jesus vir ons gewys het, hoe baie lief hy ons het. Hy regtig? Ja, hy sê, maar dis nie al nie. Huh? Is daar nog goeders? Ja. Hoekom? Want hy sê, omdat ons 'n toekoms het. Huh? Ja, maats. Omdat ons weet dat as ons klaar is met hierdie aarde, ja, as ons doodgaan, ja, dan gaan ons by die Here wees. Huh? Regtig? Ja, maats, regtig. En dis wat die Here beplan het, is dat ons by hom moet wees eendag. Hy, dis oulik. Ja, hy sê daarom. Ja? Daarom moet julle vir die Here lewe, moet julle liefde lewe vir almal wat rondom julle is. Regtig? Nee. Ja. So as jy wil weet waarom en hoekom, is dit omdat en sodat. Huh? Ja, is omdat Jesus vir ons sondes gesterf het en omdat ons hemel toe gaan. Ja. Daarom gaan ons vir hom lewe. Huh? So ek wil vir hom lewe omdat hy vir my gesterf het en hy my gered het en omdat ek hemel toe gaan. Ja, dis die rede, maats. Omdat hy vir my gesterf het en omdat ek hemel toe gaan, wil ek net vir hom lewe. Hoekom? Kom ons bid, maats. Here Jesus, dankie dat ons hemel toe gaan en dat U my kom red het. Amen. Ja, Jesus het my gered en hy vat my hemel toe eendag. Ja, net so, maats. Daarom. Mooi bly, maats. Tada julle.